Antoni. Dit het nie by Adam begin nie. Lank voor daar 'n aarde was, was reeds die begin van jou. Lank voor die sewe dag skepping, het hy jou geken. Toe al jou tree getel en geweeg, en jou naam in sy palm graveer. Jou kinderspoortjies het hy gerig, jou gedra toe jy hartseer loop, nooit alleen gelaat nie. Hy het geweet dat jou stem volke sal bereik, dat jou hande syne sal raak, en jou kennis en passie lig sal bring. A, altyd bedagsaam, en nooit opgee nie. T, toegewyd en loyaal. O, opreg en empatie. En naby aan Vader. I, integriteit en hoop. E, eerlikheid en bemind. Antoni, jou naam beteken priceless one. Ook priceless is jy vir God. Jou gesin, jou familie en ons seën jou met spore van genade, minute van vernuwing, dae van geluk, maar bovenal God se heerskappy en wysheid oor jou lewe vandag. Prysloos jou bydraes in ons lewens, want die groot prys is reeds vir jou betaal en ons waardeer jou. Liefde, Radio Eendrag en Radio EcoHealth luisteraars. Geskryf en gelees deur Margaret Bennett.